Hi, goeiemôre. Net 'n vinnige inloer. Ek wil julle gou ietsie vertel van die dierbare. Die dierbare. En hoe die Here vir my kom stil maak het in my kwaadheid en vir my die purpose van die dierbare kom wys het. 'n Paar, ek dink was in laasweek laat of vroeg in die, ek weet nou nie wanneer nie, maar dit was nou, ek dink dit was maandag. Midnight hour. To decide my man hy gaan nou shower. En toe hy nou in die badkamer kom, toe is daar nou 'n bietjie van 'n surprise vir hom in die badkamer concerning a certain bug. En hy wil toe die bug nou like wegshoe en slaan, maar die bug is toe tussen die basin se pyp, die kraanwater basin se pyp. En toe hy nou slaan, slaan hy die pyp. Hy slaan die bug mis, maar hy slaan die pyp. En toe hy die pyp slaan, toe bars die pyp. En die water, kyk eens met daai movie nou, waar jy die pyp slaan en die water gush like deur die pyp. Het was soos daai. Het was soos daai, daar was 'n movie in hierdie huis gewees omtrent 2 uur die nag. Ja. En hy rush toe en uit om die kraantjie toe te maak. En terwyl hy nou daar is, is ek nou besig om die water te catch en in die bad te gooi. Ek sê vir jou, dis die hele badkamer was sopnat. Sopnat. Maar in elk geval, die kraantjie is toe en ons try toe nog uit te figure hoe gaan ons nou die pyp nou regmaak in hierdie tyd van die uur. En watter plumber gaan nou midnight uitkom? In elk geval, en ek kry toe gedagte, ek het mos vir die dierbare opgetel 'n paar maande gelede. Het ek vir haar opgetel in die middel van Bellville toe ek 'n werkie gaan soek het. Ek het nog net 'n kursus onlangs klaar gemaak en ek soek nou werkie in die kursus wat ek gestudeer het. En toe gebruik ons nog vir haar en toe ons nog klaar is met haar, sit ek haar weg. En ek gaan op in my kamer toe, diep kwaad vir hierdie saak, want hy het my uit 'n diep slaap loop wakker maak, wakker skree altans vir die pyp wat nou gebreek het. Maar die Here sê vir my, "Waarvoor raak jy kwaad? Because ek het jou prepare met die dierbare. Ek het geweet van hierdie dag, van hierdie moment voor jy geweet het dit gaan gebeur. En omdat ek geweet het, kan ek vir jou in gerus instel dat ek het jou gehad voor hierdie dag gebeur het. I had you, I got you," sê die Here. "Waarom dink jy het ek hierdie dierbare in die middel van jou aangesig geplaas toe jy daar so stap? Want toe jy gaan, toe was daar niks en toe jy terugkom, toe all of a sudden toe lê hierdie dierbare in die middel van die pad." En glo my, ek was baie bly toe ek vir haar sien. Wat is die ding se naam? Is 'n tape. Is 'n SWAT tape. En sy het ons kom save in die middel van die nag. Sy het haar duty kom doen in die middel van die nag. So dierbare, dit maak nie saak waar jy is nie. En dit maak nie saak hoe lank dit vat nie. As die Here jou gaan gebruik, gaan die Here jou gebruik in die regte tyd. Ek weet dit is nog net 'n tyd. But I can testify to this tape and how God has showed up for me in the midnight hour with this tape. Ek kon nie kwaad wees vir my man nie. Ek het maar net gesê dankie, Here, vir die moment en vir die opportunity and for the purpose this tape has rendered in the midnight hour. So be blessed by this testimony and have an awesome, awesome. awesome and blessed January. Niemand kry swaar in January nie. Niemand. Nee, ons praat nie meer sulke dinge nie. Our words must be positive. Amen. Have a blessed day.